Bronvrae word jaarliks swakker as opstelvrae beantwoord in die geskiedenisvraestel. Ten spyte hiervan, verkies die meerderheid leerders om eerder 2 bronvrae en slegs 1 opstelvraag per vraestel te beantwoord. Waarom doen leerders nie goed in die bronvrae nie? Hier is 'n paar slaggate waarin leerders dit wil strap. In die eerste plek let die leerders nie op die puntetoekenning nie en skryf dus te min. Hulle laat ook nie genoeg tyd vir hulle self toe om hierdie vraag behoorlik te beantwoord nie. Soms beskik leerders bloot nie oor die vaardighede om die vraag op die korrekte wyse te beantwoord nie, of hulle begryp nie wat hulle lees in die bronne nie. Leerders skryf ook dikwels te min neer by 'n antwoord, of hulle gee onvolledige antwoorde en verdien dan nie die punte nie. Wat kan jy doen om jou bronvraag beter te beantwoord? Wanneer jy die vraestel ontvang, gebruik jou leestyd om, onder andere, die bronne deur te lees. Die bronne werk soos by 'n begripstoets by die taalvraestel. Jy moet dit eers 'n paar keer deurlees voordat jy begin om na die vrae te kyk. Wanneer jy deur die bronne lees, kan jy die volgende doen om dinge vir jouself makliker te maak. Gebruik 'n potlood, 'n pen of 'n highlighter om belangrike inligting in die bronne te onderstreep. Maak seker dat jy die strekking van elke bron verstaan. Gee aandag aan dinge soos die simboliek, die skrywers van die bronne en waar die bronne gepubliseer is. Kyk ook na die datums van gebeure en name van rolspelers wat in die bronne genoem word. Onthou dat die vraag oor 'n bron van die begin van die bron tot by die einde van die bron verloop, met ander woorde deur die hele bron. Onthou ook, die beste plek om jou antwoorde te kry, is die bronne wat voor jou is. Die bronne in die vraestel wat vir jou gegee is. Hierdie vraag toets jou vermoë om te lees, die bronne te kan interpreteer, te verstaan wat insinueer word, jou eie kennis te gebruik om die gebeure in die bron in konteks te plaas of te kontekstualiseer, en dan jou antwoorde en afleidings logies te kan verduidelik. Kom ons kyk na 'n klomp voorbeeldvrae, soos wat jy dit in die eksamen sou kry. Jy sal sien dat die puntetoekenning regs van die vraag 'n belangrike manier is om die lengte en aard van jou antwoorde te bepaal. Wanneer jy kyk na die puntetoekenning van die vraag, sal jy sien dat die eerste 4 vrae 'n maal 1 puntetoekenning het. Al die enkelpunt of maal 1 vrae verwag van jou om iets wat in die bron staan te vind en neer te skryf. Dis jou laagste vlak en maklikste vraag. Wanneer jy kyk na die laaste 6 vrae, sal jy sien dat dit almal maal 2 vrae is. Al die maal 2 vrae verwag van jou om meer te doen as net noem. Jy moet die bron interpreteer, jou eie kennis daarop toepas, tussen die lyne lees, of afleidings maak en dit dan verduidelik. Definisies skryf, bruikbaarheid en betroubaarheid verduidelik. Dis jou vlak 2 of hoogste vlaktipe vraag. Die antwoord mag dalk in die bron insinueer word, maar word nie reguit gesê nie. Dit is daarom 'n maal 2 vraag. Die eerste getal in die puntetoekenning dui die aantal feite aan wat jy moet noem. Let verder ook op hoe gereeld dui die vraag aan dat jy die antwoord volgens die bron moet aandui. Jy kan dus nie net jou eie kennis gebruik wat in jou kop is om die vraag te beantwoord nie, tensy dit wel in die bron staan. Skryf dan nou die antwoorde uit die bronne so ver as moontlik in jou eie woorde, tensy daar gevra word om uit die bron aan te haal. As jy seker maak jy noem genoeg feite volgens die puntetelling, en as jy mooi kyk watter vraag vereis feite en watter vraag vereis interpretasie, behoort jy baie beter punte in jou brongebaseerde vraag te kan kry.